Hallo, goeiemôre. Welkom terug by Bloemskou. En ons kuier by die limousines vandag. Ons gaan vir julle baie goeders bring. Maak seker jy kyk op die Facebookblad, Facebookblad uit by die aangaan. Ons gaan lekker live stream van hier af. Ons gaan vir julle alles bring en ons gaan net 'n paar lekker mense gesels. Maak seker jy mis nie. Maak staan nie met AI. En ons gaan 'n bietjie met hom gesels oor die ras, oor dinge op Bloemskou. Dis sommer oor wat hy alles hier gesien het tot dusver. Natuurlik staan hier die limousines lekker sterk deesdae op al die podiums. Ons 'n bietjie daaroor praat. Luister saam. Haai, môre, hoe gaan dit? Dinus, welkom by die limousines. Baie dankie. Groot voorreg. Spring my Bloemskou weg. Hier check, hier plek is prop vol. Beeste waar jy kyk. Dit moet regtig ongelooflik wees, net as 'n teeler, maak jy self wat sy ras jy moet deel te wees van Bloem. Ja, nee, dit is 'n voorreg om hier te wees. Ek het Sondag namiddag ingekom en van hierdie hekke inkom die plek bas behoorlik. Al die rasse, jy weet, skou en ek dink vir ons op voorreg as limousines om deel te wees van dit en te sien die vooruitgang van die skou as 'n geheel en die totale stoet beesgemeenskap, jy weet, dis ja, ek dink dis 'n groot voorreg. Ja. Ons saag 'n bietjie vas gister as jy groot kompetisie daarbo by die saam met vleis dra ons 'n bol groot toetsklas kompetisie, dis 'n lang bo raai. Elke jaar skryf julle masjiens iets in en elke jaar as julle nie top 5. Dit is regtig eintlik iets spesiaals. Ja, ek dink as ras is ons baie trots op die bil wat ons verteenwoordig het, Coco Limousines van Johan Fourie, wat tweede gekom het. Ek dink die laas jaar was ons derde met 'n bil van John Davenport, as ek nie verkeerd is nie. Ja, ek dink dit is reg. Oor die algemeen doen die limousines nie baie fase C toetsing nie, so die pool van bille waaruit ons kan kies vir die klas is nie baie groot nie, so as mens dit in ag neem. Dit is die uitslaa eintlik uitstekend en die kompetisie was baie sterk. Ek sal ook graag net daarby wil sê die wenbil wat die Charley bil van Lawrence Viljoen is. Lawrence, hulle is ook limousine teelers, so ek dink ja, selfs as limousine vriende is baie trots op hulle. En maar ja, nee, 'n goeie week sover vir die limousines met die hoogtepunt vandag, met die beoordeling en die jaargaaning vanmiddag en die teelers se saamkuier vanaand, so ons is opgewonde en bly om deel te kan wees. Ek dink wat ook lekker is as jy kry Johan en Devlin boer ver uit mekaar uit twee verskillende wêrelde en dit wys die limousines en hom waar hy om in die land sit en hy dra by. Nee, verseker, ek dink veral as ons Johan se bil wat gister geskou het, ek meen dis 'n bil wat uit die Bosveld uitkom wat hard groot geraak het en ek dink enige beesboer kan met daai tipe bees assosieer en kan hom soos hy daar is uitvat en gaan boer met hom op die veld. En ja, ek dink ons ras het ook baie klem geleë op daai eienskappe die laaste klomp jare. So ek dink daar's goeie vordering. Kom saam gefas. Julle skou nie nou nie vir jaar groot nie, as maar meer as streeks gou 'n paar manne wat skou. Maar dit is tog belangrik om mekaar weer te sien, om deel te wees, om julle vergadering te hê en die ander manne 'n bietjie weer mekaar trek. En dan so 'n bietjie kom goeie gesonde kompetisie om mekaar te sit. Nee, verseker, ja, ek dink die gees is baie lekker as ek onsself skou nie vir jare nie, maar hier sewe masjien teelers wat hier skou en ja, van die manne het al Saterdag Sondag afgelaai, so ons spandeer basis hele week saam, wat baie lekker is en ek dink daar's ook goeie interaksie tussen onsself en die ander rasse. En dan ja, met die hoogtepunt wat opbou na Vrydag se interrasse toe waar ek verbaas sal wees as die limousines nie weens gedoen nie. Ja. Baie voor ek dit laat gaan. Julle het 'n sterk dryf op die kruisvermoë van die limousines. Ons sien die fotos oral op die jerseys, op die borane, op die goonies. En dit is iets wat sterk staan en dit is eintlik dit is eintlik al proewen as jy met amper net die mense se geheue weer bietjie verfris. Ja, nee, verseker, ek dink dit is ons ras se behoud. Dit is vir ons baie belangrik. Ons lê klem op dit. En ja, niks wat ons doen hier in die blink skouring is volhoubaar as die kommersiële beeskoorie gelukkig is met die produk wat ons uitsit buitentoe nie. So dis vir ons as bedryf en as teelers baie baie belangrik. Ag, ek sê vir jou baie dankie, sterkte met die skou en die vergadering en al die dinge. En dan maak ons weer so. Dankie vir jou tieners, kan hierdie dag saam met ons? Ek gaan definitief so maak. Okay, raai jy dat Aria toe hierso maak seker jy kyk heeldag aldag saam met ons. Ons is hierso saam met die limousines en ons is die hele week by Bloemskou. So ons gaan vir jou alles bring regstreeks hierso. As jy nie op ons wys as jy waar anders as jy. Tot die volgende keer. Totsiens.